Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 10 vir 26 November tot 3 Desember. En hierdie week se opskrif is die vuur van die hel. Ons geheteks vir hierdie week is in 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees. Beproef alle dinge Behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21 ek lees weer Beproef alle dinge behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21 Kom ons open met gebed Hemelsvader ons wil vir u weer eens baie baie dankie sê vir naggeris waarna ons boodeme waarheid vir die nuwe dag en ook vandag se les Ons bid Here asseblief dat u u woord in ons sal oopmaak ons sal help om te verstaan wat u Gees vir ons wil sê ons bid dit in Jesus se naam Amen Hi baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Baie dankie dat jy almal ons ingeskakel het. Baie dankie vir elkeen wat die thumbs-up knoppie druk. Dit help ons vreeslik baie om hierdie beskikbaar te stel aan soveel as moontlik mense. Die soos in Engels die algorithm van YouTube en Facebook, hoe meer mense die like knoppie druk, hoe meer mense op die sosiale media gaan hierdie eh uh, kan sien. So baie dankie vir elkeen wat die thumbs-up knoppie druk en ook van die die van u wat dit deel uhm um, die skerp noopie druk en dit ook met ander deel. Kom ons gaan nou vandag se les deel. Ons is by Donderdag 1 Desember die Bybel se siening. Nou die les vra vir ons lees 1 Johannes 5 vers 3 tot 12. En dan die vraag wat gevra word waarom beperk die apostel Johannes die ewige lewe net tot hulle wat in Christus is. Nou 1 Johannes 5 vanaf vers 3 lees ons vol want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld en dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin? As hy wat glo dat Jesus die seun van God is. Dit is hy wat deur water en bloed gekom het, Jesus die Christus, nie deur water alleen nie, maar deur die water en die bloed. En dit is die gees wat getuig want die gees is die waarheid. Want daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. En daar is drie wat getuig op die aarde, die gees en die water en die bloed, en hierdie drie is eenstemmig. As ons die getuienis van die mense aanneem, die getuienis van God is groter, omdat dit die getuienis van God is wat hy aangaande sy seun getuig het. Wie en die seun van God glo, het die getuienis in homself. Hy wat God nie glo nie, het hom tot leuner gemaak omdat hy die getuienis nie geglo het wat God aan gaan is en seën getuig het nie. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die ewige lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. So baie duidelik is hier 'n voorwaardelike onsterflikheid. Ons lees in Johannes 5 vers 11 en 12 wat sê of vers 12 hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie, so hierdie ewige lewe. Hierdie onsterflikheid is voorwaardelik. Jy moet die seën hê om die ewige lewe te kan bekom, om onsterflikheid te kan bekom. Maar dit is nou En dan, in teenoorstelling met hierdie onbybelse teorie van die onsterflikheid van die siel dat of jy nou gered is of nie gered is nie jou siel lewe vir ewig of in die hel of in die hemel. Maar hier sê dit die voorwaarde vir die ewige lewe. Gaan dit weer lees. Uh vers 11 ook van 1 Johannes 5. In vers 12 en dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wie die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. Um ons lees in 1 Tessalonisense 6 vers 15 en 16 dat God alleen onsterflikheid besit. 1 Tessalonisense 6, 6 vanaf vers 15 lees wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste heers, uit die koning van die konings en die Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit. God alleen besit ons sterflikheid. Die mens besit nie ons sterflikheid nie. Ons sterflikheid word aan ons gegee op voorwaarde. En dit is 'n baie groot verskil. Ons moet ook natuurlik onthou wat die Bybel in Jesaja 18 vers 20 sê, die siel wat sondig, die moet sterwe. Tog is dit baie duidelik. Die idee dat ons sterflike siel is mens inherënt besit 'n onsterflike siel kan nie waar wees nie, want dan as dit waar is, dan moet die Bybel verkeerd wees as dit sê die siel wat sondig die moet sterwe. Nou, ehm um, ons sit in 'n uh, lewende sondige wêreld. En almal van ons het onder die vloek van die fisiese dood gekom en so het die mens dom die ewige lewe verloor. Ehm um, deur die sonde van Adam en Eva wat ons in Genesis 3 lees. Maar omdat ons 'n God van liefde het, het hy vir ons 'n plan van verlossing ingestel nog voor die aarde geskape was sodat ons weer die ewige lewe kan bekom, soos wat God se plan was van die begin af, dat die mens dan nou nie sou sterf nie. En soos wat ons lees in Efesiërs 1:4, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees. En dan skryf Paulus ook in Romeine 5 uh vers 12 tot 21 onder andere Soos deur een mens, Adam, sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood. So het deur die een mens Jesus Christus die genadegawe van die ewige lewe vir alle mense beskikbaar geword. So, deur Adam is die dood. Deur Jesus is die ewige lewe wat tot alle mense beskikbaar geword het. Maar beteken almal gaan dit ontvang? Nee dit gaan beskikbaar wees, maar daar's 'n voorwaarde daaraan verbonden. Die voorwaarde is: hy wat die seun het, het die ewige lewe of het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Natuurlik praat van ewige lewe in die vorige vers uh, noem die ewige lewe. Vers 12 is 'n verduideliking van wat vers 11 sê. Kyk, as jy bietjie gaan kyk daarna na die woorde gebruik. Ehm um, ons lees ook die volgende in Johannes, Jesus se eie woorde, 6 vers 40. Kyk mooi wat sê Jesus hierso. Hy sê en dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die seën aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê. En dan sê Jesus ook hierso, en ek sal hom opwek in die laaste dag. So hier waar Jesus ook sê in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe wie in my glo, sal lewe. So die wat nie in Jesus glo nie, gaan nie lewe nie. So dit beteken dat die ewige lewe 'n gawe van God deur Christus is wat in die hede gewaarborg is, maar eers na die finale opstanding van die regverdiges ten volle geniet sal word. Die slotsom is baie eenvoudig. Indien die ewige lewe net aan hulle wat in Christus is gegee word, dan het hulle wat nie in hom is nie, nie die ewige lewe nie. Daarenteen die teorie van die natuurlike onsterflikheid van die siel bied die ewige lewe aan alle mense of dit in die paradys of in die hel is selfs aan hulle wat nie in Christus is nie. Maar hoe gewild hierdie leering ook al is, dit is nie Bybels nie. En daarom moet ons altyd hierdie volgende vers toepassend eksluit hiermee af. Jesaja 8 vers 20. Tot die wet en tot die getuienis, met ander woorde tot die woord van God. Dit is waar ons die en alles moet toets tot die weet en tot die getuienis as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie is hulle volk wat geen dageraad geen lig het nie kom ons eindig af met gebed Hemels Vader baie baie dankie dat u woord so duidelik is dat slegs die wat in Christus is die ewige lewe sal beerwe jy mos Here u liefde word selfs in die tweede dood geopenbaar want dit gaan dood wees wat vir ewig gaan wees in nie ewige pyning nie. En dankie Hemels Here dat deur hierdie leerstelling hierdie Bybelse leerstelling u liefde en u genade steeds deurkom. Hemels Here ons wil u bid asseblief dat u ons sal help om vas te hou aan daardie hoop van die opstandingsmôre wanneer ons die ewige lewe gaan ontvang wanneer dit 'n werklikheid gaan word en waar ons in liggaam opgeneem gaan word saam met ons geliefdes wat in u gesterf het. Hierte gemoet in die lig en soos ons altyd by U wees. Here ons Vader, baie dankie dat die goddelose wat U nie gekies het nie, nie vir ewige pyne gaan word nie, maar hulle straf gaan ontvang en dan tot niets gaan gaan en nooit weer sal wees nie. Dankie Here vir U daad van liefde en genade selfs in daardie vuur wat die sonde en die sondaar gaan uitwis. Ja mos se vader wees met elkeen van ons asseblief hierdie res van vandag. Mag U naam geheilig en vereer word in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dan nou, sê baie dankie julle almal ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.